Jou daaglikse CLF inspirasie. Kom terug. Maar nou sê die Here, kom met julle hele hart terug na my toe. Vas, huil en treur. Joël 2 vers 12. Ook Joël was 'n profeet wat sy mense na God toe wou neem. Hy het hul sondes gesien en geweet dat hulle sonder God verlore was. God het deur die Heilige Gees met die profete gepraat. Hulle het weer op hulle beurt God se boodskap aan die mense oorgedra. So het God dan gevra dat die sondige mense moet terugkom na hom toe. Vandag hoor ons ook baie dat ons ons moet bekeer en teruggaan na God toe. Maar ons luister nie. Ons dink ons wil nog die lekker in die lewe geniet. Ons sien nie kans om die moeilike pad na God toe te loop nie. Nee, ons sal later terugdraai, maar dan kan dit te laat wees. Kom ons bid saam. Dierbare Here, help my om sommer nou terug te draai na U toe. Vergewe my asseblief omdat ek so lank gewag het. Amen.